Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Nou Sean Welmans is die hoofoperasionele bestuurder van Agri Skills Transfer. Goeiemôre. Hallo Dawie, gaan dit goed? Dit gaan uit die boonste rakke, baie dankie. Wat doen Agri Skills Transfer? Dawie, ons is 'n landbouopleidingsonderneming en dit is waarin ons spesialiseer. Ons is spesifiek daarop gefokus vir opleiding met 'n praktiese deel en vir industrie wat relevant is. Geakkrediteerd oor die afgelope 21 jaar en dan ook 'n praktiese plaas buite Cullinan met so 11 ekonomiese eenhede en die 12de ene staan op voor 4de Oktober wat ons klein skaapvoerkraal sal wees. Ek het al gehoor van julle. Ja. Vertel my van hierdie kursusse. Wat se verskillende kursusse bied julle aan? So ons het die langer kursus, die meer formeel kwalifikasie, nasionale diploma wat nou NQF 5 diereproduksie of plantproduksie is. Ons moedig 'n student aan om te kies in watter dissipline hy wil spesialiseer. En dan uit dit uit doen ons ook NQF 4 vir 'n skoolverlater wat se punte nie universiteit vrystelling of toelating toelaat nie. Het ons daai opsie ook. En dan het ons 'n lekker verskeidenheid van kort kursusse van basiese beesproduksie, bokke, skape, pluimvee, beide lê-henne en braaikuikens en dan ook plantproduksie, so van groente, mielie, saaigewasse en dan ook hoe om jou trekker te ry, maar ook om hom te onderhou. My goodness gracious. Ja, nou, ek sien die 4de Oktober het julle wat julle noem 'n mega oop dag. Nou, vertel my meer daarvan. So ons nooi voornemende studente, ou wat nou uit skool uitkom, ouers ook, maar ook die geheel van landbou om ons te kom besoek op die plaas. Ons hou dit daarso vanaf die oggend 9 uur tot hier by 12 uur, 1 uur se kant. En dan kan die ouens dit self kom beleef. Ons kan kampus sien, jy kan met dosente gesels en dan ook sien wat dit is wat ons doen. En dan gesels ons sommer net. Al die industrievennote en vriende, Laveld Agrochem is betrokke en dan van die ander ouens in die waardeketting kom ook saam met ons op die oop dag wees. So watter studiemetodes is beskikbaar vir so studente wat nou dis die nasionale diploma kursusse in diere- en planteproduksie? Ja. Dit loop. Wat is verskillende studiemetodes is daar? Dawie, ons het 3 hoofmetodes, maar ek gebruik altyd 'n metodiek van kom ons klas 'n voornemende student. So voltyds, dan kom die ouens plaas toe, hulle bly op die plaas vir die jaar en hulle kry dan voltyds te doen met dit. So ons glo in 365 dae van die jaar boerdery en dan kyk ons ook na die Groenkloof Stadskampus, want ons is daar ook gebaseer waar studente 5 weke studeer hier in die dorp in Pretoria en dan elke 6de week pak ons ons tasse en gaan ons plaas toe. En dan vir die ou wat reeds in die onderneming is wat die formele kwalifikasie wil bekom, is die afstandsleer of die aanlyn ook dan beskikbaar. So daar is 'n hele klompie opsies beskikbaar. Yes. Nou maar toe. Sean Welmans, hoof operasionele bestuurder van Agri Skills Transfer, baie dankie dat jy by oggend by ons het raak. Baie dankie, Dawie. Nou, daar het julle altyd die privaat sektor wat 'n antwoord het vir alles.